Ons teks vanoggend is uit Matteus 6, nogal 'n bekende gedeelte. En die tema is vryheid van bekommernis. En dit klink nogals na 'n idealistiese stelling, as ek miskien so kan begin, want ons almal hoor dalk die woorde en is so van, okay, dit klink nie vir my of dit kan gebeur nie, maar hoor my net 'n rukkie uit. Ek wil graag 'n paar beginsels met jou deel wat jou regtig sal help indien jy as gelowige dit toepas in jou lewe. Dis nie omdat ek so sê nie, dis omdat dit is wat die woord ons leer. So neem vandag ter harte, luister na die woord en kyk waar jy dit in jou eie lewe kan toepas, want dit is tog in die toepassing wat die verandering in ons lewens uiteindelik plaasvind. Matteus 6 vers 25 tot 34, so in die middel van Jesus se bergpredikasie, wat van Matteus 5 tot 7 die belangrikste preek, sou mens kon sê, wat iemand al ooit gepreek het, Jesus se woorde in Matteus 5 tot 7. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet, of oor wat julle sal drink, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos, en die liggaam as klere nie? Let op die voëls van die hemel. Hulle saai nie, en hulle maai nie, en hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan deur hom te bekommer 1 el by sy lewe voeg? En waarom is julle oor klere bekommerd? Let op die wilde narsings, hoe hulle groei. Hulle swoeg nie en hulle spin nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God die gras van die veld wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle nie, klein gelowiges. Moet julle daarom nie bekommer en vra, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Dis immers alles dinge waarna die heidene nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Nou hierdie woord bekommernis kom in totaal 7 keer in die Matteus evangelie voor, en dit kom 6 keer, 6 van die 7 keer kom net in hierdie gedeelte voor. So jy kan nou sien, dis al die tema waaroor Jesus hier wil praat. Nou dink vir 'n oomblik as jy hierdie woord sien, wat is die gedagtes wat by jou opkom? En mense sou dalk verder kom vra, wat is die goed waaroor jy worry? Dit is mos maar die plat woord wat ons gebruik, ons worry. Bekommernis vir my, as ek daaraan dink, jy kan dit amper ook vertaal met angs, maar in 'n sekere sin gaan bekommernis oor die gevoel dat jy emosioneel of fisies onveilig voel, omdat jy dink dat dinge in die toekoms nie vir jou gaan uitwerk soos wat jy graag wil hê dit moet nie. So jy kan nou, en dit kan regtig met enige iets so wees. So jy is bekommerd dat jy die vuur te laat aangesteek het, so mense gaan nie betyds kan eet nie, want jy gaan te laat begin braai. So jy worry oor iets wat nou gebeur, in terme van die impak wat dit op die toekoms het. En so het dit 'n kettingreaksie van gedagtes en gevoelens. En regtig, en julle weet dit ook, enige iets in jou lewe kan 'n bron van intense bekommernis vir jou raak, wat dan hierdie kettingreaksie tot gevolg het. Kom ons vat gou een voorbeeld, en dis nou oordrewe, maar dit is baie keer hoe mense se koppe werk. So jy hoor 'n geluid in jou kar as jy ry. Nee, dis mos nou nooit lekker as dit gebeur nie. En nou dink jy by jouself, hierdie kar is te oud, moes hom al vervang het, nou gaan ek hom moet regmaak. Maar ek kan nie bekostig om hom reg te maak nie. So ek gaan waarskynlik moet kyk om 'n lening te kry om 'n nuwe kar te moet koop. Dis mos die logiese gedagtes wat mense het. Maar ek het nie eintlik geld om 'n nuwe kar te koop nie. Ons gaan moontlik ons huis verloor, aan die einde van die maand is ek dalk op straat. Nee, dit is 'n oordrewe voorbeeld, maar dit is die manier hoe mense baie keer redeneer. Iets gebeur vandag, daai gedagte draai rond in jou kop,
jy katastrofeer en uiteindelik het jy hierdie gevoel van angs. En baie keer as jy in die begin van 'n week moet gaan neerskryf alles waar jy worry en jy bære dit aan 'n laai en jy gaan kyk oor 'n week weer, kom jy agter wel dat niks van dit gebeur nie. So Jesus speel op hierdie gedagte dat dit eintlik heeltemal nutteloos is om jou te bekommer. En dis waar die goeie nuus van die evangelie inkom, dat God wil nie hê dat ons bekommerd moet leef nie. Dis nie deel van sy wil vir ons lewe, dat ons moet konstant worry nie. Nou, dis belangrik nou dat ek net moet sê, dat dit beteken nie dat God nie wil hê dat daar moeilike goed deel van jou lewe moet wees nie. So met ander woorde, God se doel is nie om die bronne van dit wat ons bekommerd maak, alles weg te vat nie. Want ons moet groei, die lewe het sy uitdagings, uiteindelik lei dit ook tot ons beswil, as daar dinge is wat vir ons struikelblokke is en moeilik vir ons is. So hy gaan nie noodwendig die sake wat ons bekommerd maak net wegvat nie. Maar hy wil graag die bekommernis agter dit vir ons wegvat. En hy wil hê dat ons moet vry leef van daardie bekommernis. So Jesus sê nie net moenie bekommerd wees nie, in hierdie gedeelte en gedeeltes voor dit, gee hy eintlik vir ons ongelooflike effektiewe riglyne, waar volgens ons lewens kan inrig, sodat ons vry of vryer van bekommernis kan leef. Maar nou moet ek net vir julle sê, voordat ek begin, ek gaan 3 dinge vir ons uitpak vandag, maar om vry te leef van bekommernis beteken dat dit op God se voorwaardes en sy beginsels is, nie volgens wat ons wil hê en hoe ons dit wil hê nie. So wanneer Jesus hierdie goed kom sê, wat hy sê, dan is dit nie goeie advies nie. Hy sê eintlik, dit gaan of so werk, of dit gaan nie werk nie. So ons het die keuse, of ons Jesus se manier gaan volg, en vry leef van bekommernis, en of ons eie pad gaan volg, en uiteindelik nie kan loskom van die effek van bekommernis in ons lewens nie. So 3 beginsels wat ek wil uitlig. Die eerste een, ek gaan elke keer praat oor 'n oorsaak en 'n oplossing. So die eerste groot oorsaak van bekommernis in ons lewe is verkeerde prioriteite. En die manier hoe ons dit kan uitsorteer, en hierdie is waarskynlik die heel belangrikste beginsel, is om ons prioriteite in orde te kry. So wanneer ons kyk na die gedeeltes wat hier vooraf gaan, in vers 25, die een wat ons eerste gelees het, sien ons Jesus sê, daarom moet julle nie bekommerd wees nie. Nou julle weet dat daarom soos 'n redegewende woord is, met ander woorde, dit wat vooraf gaan is belangrik. Jy is honger, daarom moet jy nou eet. So daar moet iets vooraf wees wat hierdie woord eintlik half kwalifiseer. So kom ons gaan net so 'n paar verse terug en dan sien ons waar begin hierdie hele gedeelte eintlik. En dis in vers 19 en dan in vers 24. Vers 19 sê Jesus, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en diewe dit kan steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en diewe dit nie kan steel nie. Dis soos half die fondasie sin van hierdie ding is om te sê, kry eers jou prioriteite reg. Jaag jy die fisiese materiële wêreld bo alles, of jaag jy God se wil en sy koninkryk bo alles? En dan in vers 24, die vers wat hierdie gedeelte net vooraf gaan, dan praat Jesus oor God en Mammon. En dan sê Jesus, jy kan nie God en Mammon dien nie. Nou Mammon was die geldgod gewees, so die simbool hier, of die betekenis hier is, dat jy nie kan geld dien nie. So Jesus sê nie vir hulle, moenie geld dien nie. Hy sê vir hulle, jy kan nie God en geld dien nie. Jy kan nie net die materiële wêreld, besitting, geld, voorsiening najaag en voluit God najaag bo alle dinge nie. Dit is nie moontlik nie. En die een gaan altyd 'n bron wees van bekommernis, as dit jou prioriteit is, en die ander een gaan jou vrymaak, sodat jy in vrede kan leef volgens dit wat die Here vir jou wil hê. En dan in vers 33, die einde van hierdie gedeelte,
waarna ons later nog meer gaan kyk, dan sê Jesus in die 83 vertaling, beywer allereers vir die koninkryk van God. Maak dit jou hoogste prioriteit. Dan sal jou lewe vryer wees van bekommernis. So dis 'n kwessie van prioriteite, en ek wil graag 'n beeld gebruik om dit net te illustreer aan julle. So, julle kan enigiemand vra wat my ken, ek is verskriklik blind sonder my bril. So, ek sal niks kan doen sonder my bril nie, ek is heeltemal afhanklik van dit, ek kan nie bestuur nie, ek kan niks in die huis sien nie, as julle, wie is hier voor, as julle vir my nou 'n paar vingers moet opsteek, gaan ek nie kan sien, wat se vingers steek jy vir my op? Ja. Wys net weer? Ek het gedink ons moeilikheid. Okay. So, en dan die ander ding van my is, ek's nogals verstrooid partykeer. Jy kan vir Christa ook vra vanoggend, ek soek die waterbottel is daar binne, dan weet ek nie waar is die Bybel en die doopkers nie, dan soek ek my beursie, ek het nog steeds nie my beursie gekry nie, by the way, maar okay. So ek is so in die huis, dan ek gaan en dan wil ek 'n lig gaan afsit, en dan as ek in die kamer kom waar ek die lig wil afsit, dan sien ek, hier is nou nog daai kas, se skarnier, met die skroef wat los is, dan gaan ek garage toe, maar ons moet eintlik al ry, so ons is al laat, gaan ek garage toe, ek kry my elektriese skroewedraaier, ek boor die ding in, maak gou skoon, kry die stofsuigertjie, dit wat ek gemors het, jy weet, tot bietjie hout losgekom, gaan terug, Sanet sê vir my, liefie, ons moet gaan, is dit nou die tyd hiervoor, ons moet gaan, ons is laat, en ek sê vir ja, dis reg, iewers tussendeur, sy vra toe vir my, het jy die lig afgesit, ek het toe nie die lig afgesit nie, maar ek het dan my kas reggemaak, nou wil ek gaan, ons is in die garage wil ry, en waar is die sleutel, ek weet nie, want ek het die sleutel by my gehad, en toe het ek hom iewers neergesit, terwyl ek besig was om die kas reg te maak, terwyl ek eintlik die lig wou gaan afsit, so dis so bietjie hoe my lewe lyk, partykeer, dat ek hier is op 'n Sondagoggend en betyds is soms, dit laat my glo in wonderwerke. Nou gestel nou, en dit het al met my so gebeur, dat ek op een slag my karsleutel en my selfoon en my bril verloor, iewers in ons huis. Watter een van hierdie items is die meeste werd, dink jy finansiëel? Watter een? Die foon seker, né? Die sleutel kan jy vervang, die kar is natuurlik baie werd, maar die foon is baie duur, okay? Maar wat moet ek eers kry? My bril. Hoekom? Want ek moet kan soek. Dis die enigste manier hoe ek kan soek. So op die oog af lyk dit of die foon die mees waardevolle ding is, want jy kan dit in 'n geldeenheid kan jy dit meet. Nou 'n bril kos natuurlik ook geld. Maar die bril is eintlik die hoogste prioriteit. Want sonder die bril beteken die foon en die sleutel eintlik niks nie. Dis eintlik dan vir my waardeloos, want ek kan nie sien wat op die skerm aangaan nie, en ek kan verseker nie bestuur nie. Nou die koninkryk van God is ook so. Hierdie goed is nie onbelangrik nie. Dis nie niks nie. Maar sonder die een wat regtig saak maak, het dit eintlik geen betekenis nie. So wanneer ek dan soek, sonder dat ek kan sien wat werklik aangaan, gaan ek skarrel en angstig raak en bekommerd wees. En weet julle wat, selfs nadat ek dit gevind het, gaan ek nog steeds nie vrede hê nie. Want ek gaan nie daarmee kan doen wat ek eintlik daarmee wil doen nie. En ek gaan dit net weer verloor. En so is dit in ons soeke na die koninkryk van God, dat die eerste prioriteit is eintlik die een wat al die ander prioriteite oopsluit. Wat is die koninkryk van God? Dis 'n term wat ons 'n preekreeks oor kan hou vir 6 weke. Dalk langer. As ek dit eenvoudig vir jou moet stel vandag, dan gaan dit oor God se heerskappy in my en jou lewe en hier op aarde. In die Onse Vader gebed, dan leer Jesus ons om te bid, dan sê hy, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, net soos in die hemel, so ook hier op die aarde. Jy sien, God het 'n wil, hy voer heerskappy, en die koninkryk het deur Jesus aangebreek en beskikbaar geword in ons lewens. Dis wanneer jy in die koninkryk van God leef, wat jy wonderwerke kan sien gebeur. Dis wanneer jy in die koninkryk van God leef, wat jy jou wil prysgee vir dit wat God wil hê in jou lewe.
Dis wanneer jy in die koninkryk van God leef, dat jy in goeie verhoudings met ander mense kan leef. Prakties gesproke, gaan dit oor dag tot dag, jouself voortdurend afvra, wat is God se wil nou vir hierdie situasie? Om in die koninkryk te leef beteken dat jy in in 'n verhouding wat gespreksgedrewe is, saam met Jesus leef. Dat jy voortdurend met God praat, na hom luister en hom ken in alles wat jy doen. Nou jy sien, en dit is die vraag, is daar dele van jou lewe waarin jy God net glad nie ken nie, omdat jy dink dat hy niks daarmee te doen het nie? Omdat jy dink dat binne in hierdie kategorie van jou lewe, daar wil jy jou vryheid uitoefen, God, dit pas nie, jy het niks met God te doen nie. Vir baie mense is dit ongelukkig die manier hoe hulle geld gebruik, of hulle besigheidspraktyke uitvoer. Wat God hiervan dink is mos nou my geld, ek moet maar doen wat ek wil. Maar, dan bly geld 'n bron van bekommernis. En dit gaan nooit verander, tensy hierdie prioriteite kan omdraai in ons lewe nie. Weereens, hierdie goed is nie onbelangrik vir God nie. Maar die eerste prioriteit sluit al die ander dinge oop. C.S. Lewis het dit so mooi gesê, you can't get second things by putting them first. You can get second things only by putting first things first. Eers dan kan jy werklik hê wat God wil gee vir jou, vry van bekommernis en besorgdheid binne in dit. So vriende, hierdie is eintlik die fondasie, is om ons prioriteite reg te kry. Om eers na te jaag wat God wil gee, en wees eerlik met jouself. Die fisiese materiële wêreld, as ons dit eers soek, is ons nooit stresvry nie. Daar is net nooit genoeg nie. Ek kan nooit voel dat my voorsiening uiteindelik voldoende gaan wees nie. En onthou, voorsiening vir die toekoms en bekommernis oor die toekoms is verskillende goed. Jy het mense wat verskriklik baie voorsiening vir die toekoms maak, maar bekommerd bly. Want die voorsiening word die hoogste prioriteit en die plek waar die vertroue gestel word, in plaas van dat God die een is wat voorsien. Die tweede oorsaak wat Jesus in die gedeelte dan ook aanspreek is uiteindelik bekommernis wat spruit uit ongeloof of gebrekkige geloof. En die eenvoudige oplossing hiervoor is dan vertroue in God. Vers 30 tot 33 in die gedeelte lees ek weer vir ons. As God die gras van die veld, wat vandag daar staan en môre in die oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle nie, klein gelowiges? Moet julle daarom nie bekommer en vra, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Dit is immers alles dinge, waarna die heidennasies soek. Julle hemelse Vader weet tog, wat julle alles nodig het, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. So hier's 'n paar woorde hier wat vir my uitgestaan het en wat eintlik getuig oor vertroue in God as Vader. So eerstens sien ons dat die harde woorde wat hier deurkom is dat Jesus hulle klein gelowiges noem. Letterlik die samevoeging van die woord klein en die woord geloof. Nou jy kan nou sê goed, maar onthou die Bybel sê jy moet net geloof soos 'n mosterdsaadjie hê en dit sal genoeg wees. Maar hierdie is nie waaroor hierdie woord gaan nie. Hierdie gaan oor 'n gebrekkige geloof wat nie voldoende is om vertroue in God te kan stel op 'n praktiese vlak nie. Dis daai intellektuele belydenis dat ja, God is goed en ek vertrou vir God, maar dis die onvermoë prakties om te kan regtig staat maak op God se voorsiening en sy sorg. En daarom dink ek verwys Jesus dan na God as hemelse Vader. Want wanneer ons besef hoe goed God is en hoe genadig hy is en hoe bemoeid hy is met ons lewens en hoe hy geen detail oorsien nie, dan kan ons hom vertrou. Ek dink 'n groot gedeelte van ons probleem en ons uitdaging is die drogbeeld wat ons van God geskep het, van hierdie straffende God wat uitkyk vir ons om 'n fout te maak. En dan het ons ook hierdie meganismes van seën en oorvloed geskep,
As jy gee, sal God gee. As jy doen, sal God doen. So dan hang dit maar nog steeds eintlik af van wat ek kan doen. God is ons hemelse Vader. Die woorde van die psalmskrywer in Psalm 23, die woorde van Dawid daar, dat goedheid en guns sal my lewe lank by my wees. Wat maak dat jy iemand vertrou? Hulle karakter en hulle gedrag in die verlede. Dis die twee goed. Dit wat jy aan my gedoen het in die verlede en wie jy is. God se track record is perfek. Hy het nog nooit ons in die steek gelaat nie. God se karakter is volmaak, hy is liefdevol en sy goedheid en guns sal by ons wees al die dae van ons lewe. Sleutel vir bekommernis, om dit vry te kan wees daarvan, is om God te vertrou op grond van wie hy is en wat hy vir ons doen. Maar dan sien ons iets interessant hier, die woord soek kom 2 keer voor in die gedeelte. Die eerste ene sê dat die heidene nasies, die ongelowiges soek die hele tyd, wat drink ons, wat eet ons, wat moet ons aantrek. Dis 'n simbool van die fisiese wat ons nodig het in die lewe. Maar julle moet die koninkryk van God soek. Nou, dis moeilik om dit reg te vertaal, want dit is eintlik 2 verskillende woorde in die Grieks, en ek wil graag met jou die verskil net gou hier deel, want dit is baie interessant om te sien wat die implikasie daarvan is. So die eerste soek is die woord epizeteo, wat ons sien in daai vers 32. So dis die ongelowiges se soekery. Die tweede soek is dan in die woord zeteo. So die eerste een het net die woord epi vooraan, wat meer van 'n intensiteit eintlik uitbeeld. So hoe lyk 'n ongelowige soek, as ons na die definisie gaan kyk? Dis gretig en obsessief, en ons 'n bekommerde strewe na materiële dinge. So jy sien daai angstige najaag. En dis presies daai gevoel wat maak dat mense oneerlik raak in hulle besigheidspraktyke baie keer. Sal enigiets doen, of as ons dink aan 'n testament, die verdelende effek van 'n testament. Jy epizeteo hierdie geld en regverdigheid, en jy moet dit hê, dit kom jou toe. Dis obsessief, dis gretig, dis bereid om verhoudings te vernietig. Dis hierdie soeke, hierdie honger na dit. En dis angs, dis stres, dis bekommernis, dis gedagtes wat hardloop en ons nooit genoeg nie. En dan zeteo, as ons soek na die koninkryk, dis om doelbewus na iets te streef, 'n toewyding en 'n vertroue. Ek het hierdie prentjie gekry van iemand wat in 'n biblioteek ingaan, presies weet waar die boek is, gaan kyk op die rak na die nommer, gaan soek die boek en haal die boek uit. Dis 'n soeke vol selfvertroue. Dis 'n wete dat dit wat ek soek, gaan ek vind, want ek weet waar om dit te kry. En jy kan nie ooit genoeg van God hê nie. Maar alles wat jy van hom kry, is vir jou voldoende. So jou beker loop oor, maar dit hou aan inkom. Hoe lyk jou soeke en jou strewe in die lewe? Is daar 'n gretige obsessiwiteit in jou najaag van dit wat jy nodig het, bekommernis? Of is daar hierdie toewyding aan die koninkryk van God? Om dit te soek. Die belofte van die Here is, klop en vir jou sal oopgemaak word, vra vir jou sal gegee word, soek en jy sal vind. Die wêreldse dinge het geen waarborge nie. God waarborg ons dat wanneer ons hom soek, dan sal ons hom vind. En dan die laaste oorsaak waarmee ek dan wil afsluit vanoggend, wat Jesus vir ons uitlig. So ons het nou gepraat oor prioriteite, om dit in orde te kry. Ons het gepraat oor ongeloof en om regtig prakties te vertrou op die goeie God wat sorg. Maar dan die derde bron van bekommer is 'n beheptheid met die toekoms. Want bekommernis het maar altyd te doen met die dag van eendag. En Jesus sê eintlik baie eenvoudig, maar kom ons fokus net op vandag. So Matteus 6 vers 34 sê Jesus, moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Die lewe van die Christen is geen piknik nie. Julle weet dit. Maar om
môre se probleme vandag te probeer uitsorteer en daar te worry, gaan ons nie help nie. Want die kettingreaksie van gedagtes, daar speel te veel veranderlikes uit in ons koppe. Jesus sê eintlik dat, prakties gesproke, hoor hierso, vandag het regtig genoeg van sy eie moeilikheid. Moet nie môre se moeilikheid vandag probeer hanteer nie. Jy hoef net vandag te kan oorleef. Maar ek dink dat beheptheid met die toekoms is sekerlik een van die duiwel se sterkste en mees effektiewe strategieë wat hy gebruik om ons vreugde en ons vryheid te steel. En ek gaan weer 'n bietjie van C.S. Lewis aanhaal, want hy reflekteer mooi daaroor en dis gebaseer op sy boek Screwtape Letters. Hoor 'n bietjie hierdie woorde. Die duiwel wil hê ons moet vasval in vrese en drome oor die toekoms. Dat ons nooit werklik teenwoordig is in die oomblik waar God nou werk nie. Hy wil hê ons moet aanhou jaag na iets wat net buite bereik is. Soos 'n reënboog se einde. En in die proses verloor ons eerlikheid, vriendelikheid en ware geluk in die hede. Alles wat God vir ons vandag gee, offer ons op vir 'n toekoms wat ons dalk nooit sal bereik nie. Is dit nie so nie? Dikwels. En hoeveel bekommernis in ons lewens is hierin opgesluit. Ons wonder oor, ja, iemand het my 'n paar jaar terug 'n quote gestuur, everyone is waiting all week for Friday, all year for Christmas, all life for happiness. Jesus sê vandag saam met God, saam met die mense wat jy mee saamleef, dis die oomblik om te leef. Ek weet ons van die paas hier wat nou al dink aan Vadersdag, maar vandag is Moedersdag. Jy gaan ook jou kouse kry, moenie worry nie. En kom ons vat saam. Ek is 'n idealis en soos ek ouer word daai idealisme maar die hele tyd meer en meer geknak. Maar soos ek blink kar wat al hoe meer duike inkry. En dan sê jy maar vir jouself eventueel, maar dit is maar hoe dit is, jy weet. Maar wat ek vir jou kan sê is, realisties gesproke, gaan daar altyd bekommernis deel van ons lewens wees. Ek wil nou nie kleingelowig of negatief klink nie, maar ons is sondige mense en dis deel van ons aard. Maar ek sal vir jou waarborg, dat jy hierdie 3 beginsels in jou lewe kan toepas. As jy kan leef vanuit dit, en 'n versekerde verligting ervaar in hierdie goed wat jou so onderkry in jou lewe. So julle, kom ons prioritiseer eerstens. Dis nie non-negotiable. Ons prioritiseer die koninkryk van God. As jy nie verstaan wat dit beteken nie, kan jy met my kom praat. Maar dit begin met daai soeke. Dit is eenvoudig. Kom ons vertrou in die goedheid van ons hemelse liefdevolle Vader. En kom ons leef vandag. Amen. Here, U is so goed. En U is so getrou. En daar is geen einde aan die liefde nie. Help ons vandag, Here, om U ons hoogste prioriteit te maak. Om ons vertroue mateloos in U te stel. En om nie toe te laat dat die bekommernisse, vrese van die toekoms ons vreugde in ons lewe steel nie. Dankie vir wie U is, vir wat U doen, en dat U vir ons die goeie nuus van die koninkryk van God kom gee. Amen.